Baie welkom by die sessie en vandag se sessie kyk ons na Bybelstudie. Bybelstudie het so 'n belangrike rol in ons geestelike groei en daarom wil ons julle graag help om persoonlike Bybelstudie te doen, maar ook hoe julle 'n groep kan lei in Bybelstudie. Hierdie is 'n evangelisasie en disipelskapsopleiding en daarom wil ons julle ook leer hoe om julle disipels te lei in Bybelstudie. Nou hierdie is ook net riglyne om julle te help om Bybelstudie te doen. So die eerste gedeelte is om 'n gedeelte te kies in die skrif. Jy kan 3 tot 10 verse vat, jy kan begin met 'n boek in die Bybel of jy kan 'n sekere tema kies wat jy wil bestudeer. Jy kan dan vir jouself die volgende vrae afvra as jy klaar die teks gelees het: wie is die skrywer? Na wie het die skrywer die boek geskryf? Waaroor gaan die teks? Wanneer het die gedeelte plaasgevind? Waar het die gedeelte plaasgevind? Hoekom het die skrywer neergeskryf wat hy geskryf het? Wat soort probleme het die mense ervaar vir wie die teks geskryf was? Wat is die konteks van die teks? Wat het gebeur voor en wat het gebeur na die teks? Jy kan ook dan kyk na die bevele in die teks, die beloftes in die teks. Wat se idees en woorde word herhaal? Wat leer jy van God die Vader? Wat leer jy van Jesus? Wat leer jy van die Heilige Gees? En wat leer jy van jouself of die mensdom? Om die groter prentjie van die gedeelte van die teks raak te sien, kan dit geïdentifiseer word deur te kyk wat word baie herhaal in die teks, of jy kan kyk wat word duidelik beveel in die teks. Hierdie is stappe om te kyk om die teks goed te interpreteer. Nou, die vraag wat jy jouself kan afvra, wat beteken die woorde in die teks? As jy die gedeelte lees, kan jy sekere woorde vat en gaan kyk wat beteken die woorde? Wat is die konteks in die teks? Wat is die breë konteks van die teks? Ons moet onthou, as jy enige boek lees, kan jy nie net gedeeltes van die boek lees en die groter prentjie kry nie, maar jy moet die hele boek lees om waarlik die waarde van die boek te verstaan. En is dieselfde met die Bybel, ons moet die Bybel in konteks lees, dan moet ons ook onthou dat ons die Bybel moet lees met 'n bril aan van die kultuur van die tyd. Ons lewe in 'n tyd waar ons in 'n westerse kultuur is en toe die Bybel geskryf is, was dit in 'n baie anderste kultuur geskryf. So ons moet onsself afvra wat hierdie teks beteken vir die gehoor waarvoor die teks geskryf was. Jy kan ook gaan kyk wat sê verskeie kommentators. En in die laaste ding wat ons nou gaan kyk, is die toepassing van die teks. Ons lees in Jakobus dat Jakobus sê dat ons nie net hoorders moet wees nie, maar dat ons ook doeners moet wees. En al wanneer daar verskil in ons lewens kom, is wanneer ons die woord van God toepas en implementeer in ons lewens. So ons moet 'n wilsbesluit maak om dit toe te pas. En die Heilige Gees bekragtig ons dan om gehoorsaam te wees aan die skrif. En die einddoel om die skrif toe te pas in ons lewens is om meer soos Jesus te word. Ons wil geestelik groei en ons wil meer soos Jesus wees en minder soos onsself. So wanneer jy die teks lees, kan jy vir jouself vra, wat het jy geleer in die teks? Waar val jy kort? Hoekom val jy kort? Wat gaan jy daaraan doen? En hoe kan jy die bevele konstant deel maak van jou lewe? Ek hoop regtig dat hierdie vrae julle sal help om goeie Bybelstudie te doen en dat julle verhouding met die Here verryk sal word en dat julle ander mense kan lei in Bybelstudie. Ons is geroep om disippels te maak en disippelmaking en Bybelstudie is deel van disippelmaking, want ons help mense om te groei in hulle geloof deur Bybelstudie te doen.